Soos wat ons nader aan die einde van ons beroepsjare kom, begin ons meer daarop focus om ons bates vir die tydperk tot en met ons afsterwe te beskerm. Die oorskakeling vanaf 'n beroepslewe na aftrede kan baie traumaties wees. Hoe moet ons te werk gaan om ons finansies op die best moontlike manier te bestuur? Soos wat mense ouer word, is het menslik om oor die toekoms te begin bekommer. Die mees algemene vraag is, om gou dood te gaan, voordat die gesin ten volle versorg is, om te lang te lewe, om langer te leef as waarvoor jou bates en spaargeld beplan was, 'n rampspoedige siekte, al my bronne van inkomste word op een slag opgebruik, en verstandelike en of fisiese agteruitgang, wie sal na my omsien? In haar kommentaar oor hierdie verse het Ellen G. White geskryf, al hierdie vrese kom van Satan af. As hulle 'n houding sou inneem soos wat God wil hê hulle moet, kan hulle laaste dae hulle beste en gelukkigste jare wees. Hulle moet hulle angste en laste laat staan en hulle tyd so gelukkig as wat hulle kan spandeer om so vir die hemel voor te berei. Testimonies for the Church, deel 1, bladsy 424, vry vertaal. Hierdie week gaan ons God se raad vir ons laaste jare hersien. Watter dinge moet ons doen, watter dinge moet ons vermy en watter beginsels moet ons nakom? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 11 Maart.